Nagmerries. Almal kry nagmerries, maar min van ons weet wat aanleiding gee tot hierdie rustelose nagte van rondrol en wakker skrik om weer aan die slaap te raak. Laasnag was een van daardie nagte waar jy bly is om wakker te skrik, net om dadelik weer aan die slaap te raak. Betyds vir nog 'n ronde. Ek droom, ek kry lus om te gaan vir 'n swem in die baai, net voor sononder. En sonder om strand toe te stap, bevind ek myself halflyf diep in die branders. Die water voel bietjie koud, maar dit is wat 'n mens kan verwag hierdie tyd van die jaar. Om myself te probeer warm kry, besluit ek om 'n paar draaie te swem tussen die duinings. Hier moes ek al besef het ek droom, want ek kan niet swem waar my voete aan die grond raak. Vreemd, maar waar, selfs in 'n swembad. Die volgende oomblik besef ek is alreeds halfpad Gansbaai toe, oor die baai. Dit was die tweede teken om wakker te skrik, maar ek swem voort. Omtrent so 30 kilometer in die swem in, kan ek die strand by Stanford sien, voor ek besef, ek is van lyn af vir Gansbaai en ek moet 'n rigtingaanpassing maak. Toe ek die lewensredder se vlaggies by Gansbaai sien, pak vrees my beet. Ek besef ek het my beursie en selfoon op die strand gelos by my handdoek. Ek begin water trap en weeg my opsies op. Ek moet of klaar swem of omdraai huis toe. Ek is gelukkig om wakker te skrik net voor ek die 50 kilometer begin terugswem, net om weer aan die slaap te raak en te sien ek het op die strand uitgeklim. Kwaad vir myself sit ek eers op die strand en kyk hoe die son sak agter Kaapstad in die verte, terwyl ek asem skep en wonder hoe om by die huis te kom, voor my vrou agterkom ek het gaan swem. Skielik besef ek is in die moeilikheid. Sonder my foon en beursie gaan ek moet ryloop huis toe, en almal weet hoe gevaarlik dit is om vandag te ryloop, veral na donker. Die gesprek wat in my kop afspeel, is die voor- en die nadele van my twee opsies, ryloop of terugswem. Iets vertel my, dis makliker om terug te swem na die liggies toe, aan die oorkant van die baai, as om nagenoeg 100 kilometer te ryloop. Voor ek begin swem, word ek gelukkig weer wakker, net lank genoeg, om diep asem te haal, voor ek omdraai en verder slaap. Die heeltyd wat ek swem, is ek kwaad vir myself, omdat ek weer aan die slaap geraak het. Dit keer my om te konsentreer, en voor ek besef, swem ek Hermanus se kant toe, vanwaar ek toe al strand langs swem tot by Kleinmond. Tussen Kleinmond en Betty's Baai pak die vrees en angs my weerbeet, want hoe gaan ek in die donker my foon en my beursie op die strand kry, en wat gaan ek maak as die wind my handdoek weggewaai het? Terug by Betty's Baai sit ek op die strand in die donker. Ek wonder hoe lank het gaan wees voor die son opkom, en of ek dan my handdoek sal kan kry. Terwyl ek sit en my lot betreur, hoor ek 'n stem wat vra, "Wil jy koffie?" 'n onmeetbare dankbaarheid oorval my as ek besef, dis oggend en my vrou is wakker. Ewe vriendelik sê ek, koffie sal lekker wees. Ek hoor hoe my vrou se voetstappe verdwyn kombuis toe. Voor sy terugkom met my koffie, is haar genoeg tyd vir my om weer aan die slaap te raak. Ai, tog.